Watter een van die volgende pare reaktanse kan gebruik word om die ester ethielmetanoaat in die laboratorium te berei? Die korrekte antwoord is C. Ethanol en metanoolsuur. Nes 'n paar vrae van tevore begin ons weer met die alkohol ethanol met die kenmerkende hidroksielgroep. Die ander reaktans in hierdie geval is die karboksielsuur metanoolsuur. Ons sien hier die COOH, daar is ons karboksielgroep. Die alkohol skenk weer eens een waterstof en die karboksielsuur die suurstof en die waterstof en ons vorm gevolglik water, die byproduk van esterifikasie. Die hoofproduk wat hierso gaan vorm is ethielbutanoaat. Jy sien aan die linkerkant die C2H5 ethielgroep en regs die metanoaat. As katalisator benodig hierdie reaksie swaalsuur. Nou sal die reaksie plaasvind sonder swaalsuur? Absoluut. Die reaksie gaan net baie stadiger verloop.